Jy kan enige besigheid begin met 0 rand. Ja, jy het my reg gehoor, 0 rand. Jy kort nie 'n lening nie, jy kort nie 'n investeer nie en jy kort nie geld om geld te maak nie. Jy kan enige besigheid begin met 0 rand en ek gaan jou presies verduidelik hoe om dit te doen. Jy kort net die seil eerste. Wat jy moet doen is om eers die produk of diens te verkoop voordat jy dit actually lewer. Hier is 'n regte wêreld voorbeeld. Toe ek op hoërskool was, het ek 'n konstruksiebesigheid gehad. En ek het letterlik met 0 rand in my sak in die straat afgeloop en gekyk waar ek konstruksieprojekkies kon doen by huise in my neighborhood. En dan sou ek letterlik na oom se huis toe loop en sê, "Kan ek oom se heining verf want dit lyk bietjie sleg?" En dan sou ek sê dit kos R5000. En dan sou hy sê, "Sjap." En dan het ek hom gevra vir 'n 50% deposito toe en dan het ek daardie R2500 gebruik om my verfkwaste en my verf, my skuurpapier en alles te koop wat ek nodig het om die werk te doen. En aan die einde van die projek het ek my R2500 profit gekry. En as ek die werk klaar gedoen het, het ek dan nou my R2500 wins gekry. En so het ek van R0 af R2500 gemaak. En mure verf het verander in mure bou en mure bou het verander in huise renovate en huise renovate het op die ou end van die dag my genoeg inkomste gegenereer om my eie huis te koop toe ek 19 jaar oud was en dit het my 'n property ingekry wat my 'n miljonair gemaak het. So jy moet net jou produk of diens eers verkoop voordat jy dit lewer en dit is hoe jy enige besigheid kan begin met 0 rand.